Hoi Kylab Kids, ek is so blij om julle weer te sien, ek hoop julle het 'n amazing week gehad. Ek kan nie wag om te sien wat weer in hierdie werkswinkel gebeur hier met ons Kylab manne nie. Hoi Teresa, dankie vir my koffie, jessie, ja, yes. Jessie, mag ek praat van die werkswinkel, ek wonder of hulle toe die motor van 'n ander vrou, of hulle om sy om te verander het in 'n convertible, as ek het nie raak het nie. Ek sien net moeilikheid as dit gebeur, en in elk geval het ons losweek geleer, elke kar het 'n spesifieke doel, so ek glo daarom nie hulle sal hom in 'n convertible verander nie. Ek onthou so iets. Ek dink daai wat Roger Eienaar het ons vertel. Ek dink wat is die Bybelvers? Ek dink dit is 2 Korintiërs 5 vers 17 wat ons van geleer het van ons eie doel. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Ou is verby en die nuwe het gekom. Ek onthou dit. Ja. Ons alkeen is 'n meesterstuk, uniek vir 'n spesifieke doel gemaak. Ons kort net so nou en dan 'n tune down. Nee, wacht, is dit nie een tune-up nie, denk ek? Ek denk so, dank. Ja, weet jy, ons het gepraat van tune-down. Ek voel so down vandag. Hoe kom? Nee, weet jy, op pad hiernatoe, die verkeers ou my afgetrek. Oh, en ek het net gery, my eie besigheid gemaai, en ek was op pad hiernatoe, ek sou so laat gewees het, bietjie chaoties. En ek het soos 10 kilo's oor die spoedlimiet gery. Trek my af en ek gee my 'n boete, en nogal so 1000 rand. Ja, dis baie, ja. Maar, die reels is maar daar vir 'n rede, hulle beskerm ons. Ek sou laat gewees het oor so laat, so ek moes net bietjie vinnig ry. Gona, as ek sien iemand hier in die werkswinkel sukkel ook 'n bietjie met reels, kom ons gaan hoor wat daar aangaan. Carla, het jy al iets? Carla, ek kan nie glo, jy slaap alweer nie. Jy moet kyk in die manual, man, kom nou. Ek slaap nie, man. Ek lees en ek dink. Jy lees, sê jy? Ja. Jy moet nie onderste bo lees nie, Carla. Ek kan nie. Jy moet nie slaap nie, dis die eerste reël van die werkswinkel. Sien jy al hierdie goed? Hierdie kar kan in die brand slaan, en slaap jy hier ding dood. Ag nee, is jy nog steeds besig? Dit vat net eenvoudig te lank. Dit lyk vir my of julle twee weet wat julle besig is om te doen nie. Ek dink Karoolsie sou 'n beter job as julle twee gedoen het. Gaan roep maar vir my daai bestuurdertjie asseblief. Man, weet jy, ek gaan sommer self na hom toe. As Karoolsie maar net 'n mens was, maar nou is Karoolsie 'n hond. Al daarom sou Karoolsie na die reëls geluister het. Verskoon my meneertjie, wat se naam? Luister. Daai twee mechanics van jou, hulle het nie 'n idee wat hulle doen nie. Waar kom jy in hulle en waar het hulle kwalifikasies gekoop in die Pick n Pay? Mevrou, weet jy wat, dankie, so lekker om jou weer te sien. Ek is bly jy is vandag hier. Waar is jou Karoolsie vandag, jong? Luister hier, dit gaan nie oor Karoolsie nie. Karoolsie het 'n walkie gevat. Dit gaan oor my kar wat nog steeds nie klaar is nie. En weet hulle nie om vir jou te vra as hulle sukkel of om die manual na te slaan nie, regtig? Ag, mevrou, kom ons roep hy toe om uit te vind. Hey, julle twee, kom hierso. Julle twee. Wat gaan nie aan? Mevrou Botha is woedend, haar kar is alweer nie uitgesorteer nie. Bestuurder, ons het al alles probeer. Ek het al alles probeer. Al die spanners daar het ek al getraai. Ek kry net nie die fout nie. Wat bedoel jy al die spanners getraai? Het julle die manual gelees al? Karra, dis 'n blink plan. Ons moet die manual traai. Wat sê die manual vir my? Die manual. Ek het die manual gelees. Ja. Ek het, terwyl ek die manual gelees het, was daar nogals groot woorde in, en die woordjies het so begin in, swem in mekaar in, ja. En toe raak ek bietjie moeg, toe ek die manual gelees het. Het jy die manual reg omgehad? Sy het natuurlik nie die manual reg omgehad nie. Maar weet jy wat? Kyk op bladsy 13, daar is 'n diagram wat jou gaan wys presies waar is hy fuse wat nie wil werk nie. Sien julle dit? Ok, ons sien. Carla, fuse 14, ons moet nou dadelik gaan. Fuse 14, dankie meneer. Okay, nee, julle het nou klaar gesien, gee bietjie vir my daai. Dankie julle, julle gaan het uitsort, hoor. Rarig, boue nasie. Ek is so jammer, hoor. Hulle gaan het vandag nog uitsort en ek wil vir jou waarborg, jou kar gaan beter loop as ooit tevore. Ek wil jy moet asseblief ontspan. Gaan jy in Karoolsie vir 'n lekker stapje in die park, ons bel jou. Kry 'n koppie tee, voor die dag om is jou kar uitgesort. Wel, jy het meer hoop as ek. Dankie, tot ziens. Dankie mevrou. Pff,
Wat een dag, jullie. Dit was so crazy en al die conflict en die moeilijke dingen. Maar weet jullie wat? Gelukkig gee God voor ons een manual en dit is sy woord, die Bijbel, wat voor ons wijs hoe om die leven reg te kan leven, zodat so ons minder moeilijkheid, frustratie en gesikkel gaan hee. Die Bijbel sê ook in Johannes dat as jullie mij lief het, sal jullie mij opdrachten uitvoer. Godse reels en wette is niet om ons leven slecht te maken of om ons pret te bederf nie. Inteendeel, dit gee leven in oorvloed en het help ons om dingen recht te krijgen en goed te doen wanneer ons doen wat God vir ons sê. So lees die Bijbel van jou, jy het een manual gekry om je leven recht te leven. Have you heard of the one called Savior? Have you heard of his perfect love? Have you heard of the one in heaven? Have you heard how he gave his son? Well, I have found this love, and I believe in the Son. Show me your way. I believe in the one called Savior. I believe he's the risen one. I believe that I'll live forever. I believe that the King will come, 'cause I have found this love, and I believe in the Son. Show me your way. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend, and you will. I believe he's the risen one. I believe that I'll live forever. I believe that the King will come, 'cause I have found this love, and I believe in the Son. Show me your way. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. My best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change. By die huis, hoop julle geniet het nog. Ek en Zoe gaan vir julle vers leer in die Bybel wat staan in Johannes 14 vers 15. En net sê, as julle my lief het, sal julle my opdragte
uitvoer. So wat jullie moet doen bij die huis, jullie moet een bal gaan krijgen. Hier is een lekker rubberbal wat ons het. Jullie kan een sokkerbal, een tennisbal, een rugbybal, enige bal gaan halen. En wat jullie moet doen, jullie moet die bal van elkaar hop. En elke keer waar die bal die vloer raak, moet jullie die volgende woord van die versie sê. Wat is die versie? Johannes 14 vers 15. As jullie my lief het, moet jullie my opdrachten uitvoer. Kom eens probeer het met die bal. Ek gaan ons. Johannes 14 vers 15 as jylle my lief het, sal jylle my opdrachte uitvoer. Maats by die huis, kyk of jylle dit kan doen sonder om die bal te laat val en geniet het. Is jylle uiteindelik klaar? Ek was al amper 7 keer rondom Jericho. Ek hoop ons is nou klaar finaal. Mevrou, hy is perfect. Hy is reg om afgelever te raak. Veilig ry, geniet hom. Baie dankie. Kom, ek maak vir jou die deur oop. Baie dankie. Mevrou, jy moet een ding onthou. Hierdie is 'n super vinnige sportskar. So moet nou nie gaan jaag en die reels breek nie. En die tweede ding is, as jy vir hom stamp, dan sy lank in hierdie werkswinkel. Moenie bekommer nie, ek hou van my kar vinnig, is reg. Dryf veilig, tot ziens. Tot ziens. Mevrou Botha, mevrou Botha! Wat het jy nou gemaak? Ach, genade nie, niks nie, dis ek jou mechanics, man. Wat skryf jy daar? Ah, net een paar nieuwe reels vir jou. Vir my? Net vir my? Ja! Laat ek bykie sien. Reel 1. Clarissa moet my altyd mooi hanteer, al het ek nie een lekker dag nie en al is ek lelik met haar. Ja. Is dit hoe reels werk? Ja. Ek dink jy so nie. Reels is daar dat ons mooi is met mekaar en saam werk en mekaar in liefde hanteer. Oh, seker maar ek kan nie van reels nie. Reels is nie lekker nie. Voel soos een straf. Maar toch maak jy nou reels wat ek nie van hou nie. Op die einde van die dag is reels nie altyd lekker nie, maar het beskerm ons. Fine, jy is seker reg. Ek meen die garage einor het ons nou net vertel van reels en dat God vir ons reels gee om ons te help en ons te lei. En hy sien die groter prentjie, so ek weet, ek verstaan. Reels is nie altyd lekker nie, maar is nou maar so. Maar God is lief vir ons, ek dink, nee. En daarom help hy ons. Hy help ons deur vir ons die Bybel te gee, soos 'n handleiding. Met reels en dat dit goed is vir ons en ons beskerm. Ja, natuurlik. En ek dink dit is so waar en wat gaan gebeur as ons die Bybel nie sien soos as 'n boek vol reels nie. Men kom ons dink 'n bietjie aan reels wat in die Bybel is, by jou huis is, by die skool is. En as ons reels nie so sien nie, kan dit altyd net eintlik 'n goeie ding wees, is iets wat ons beskerm. Ja, ja. Ek dink net byvoorbeeld soos ek kind was. Oh, my ma het altyd gesê ek mag nie die bal in die huis gooi en ek verstaan nie hoekom nie. Ek meen, ek moet net my bal gooi. Dit is omdat jy die goedjies van die tafels af gooi. Nou weet ek dit ook. Soos by die skool. As jy gehol het op die stoepe. Ja, en die juffrou het altyd op jou geskree as jy die stoep hardloop. Altyd. Want as jy gly, kan jy jou kop oopstaan. En imagine die juffrou maak die deur oop en dan hardloop jy in die deur vas. Dit sal verskriklik wees, shame. En natuurlik in die Bybel sê dit, moenie jok nie. Ja. En ons is soos, maar jok kan ons baie keer uit om 'n moeilike situasie uitkry. Maar as jy een keer gejok het, moet jy weer jok en weer jok en weer jok. En naderhand, ja. Snowball effect, maar groter en groter. Dan weet jy nie meer wat ek aan doen nie. Jy kan nie eens meer jou eie lewens onthou nie. Ja, en dit is nie respectvol teenoor ander mense ook nie. Want ek meen, jy respecteer nie iemand as jy vir hulle jok nie. Dis ek denk nie so nie. So reels is goed. Ek hoor jou. Hey julle, ek hoor julle praat hierso. Ok, maar moet jy nie nou in die werkswinkel wees nie? Ek weet, maar ek lunch nou, ok? En ek het gehoor julle praat... Nee, ook nie. Ok, dalk so uur later, maar ek moet hierdie vir julle wys. Hierdie experiment verduidelik soos alles. Het jy spasie nodig? Ek denk julle moet gegaan hierso. Ja, ek denk julle vir julle mooi verduidelik. Laat ons hierdie net sien, wys ons bietjie wat jy daar gaan doen. Right, so. Weet jy wat noem jylle hierdie experiment? Nee. Ons noem dit elephant toothpaste. Oké. Soos olifant. Ja, so. Toe hulle op die ark was, toe hulle daai gebruik. Oké. So, wat ons nodig het is... dish soap.
dan een of ander glas bekertje wat je kan gebruiken om alles natuurlijk in te gooien. Dan hierdie goed moet jullie voorzichtig mee wees. So hierdie is peroxide. Soos peroxide wat jy in jou hare kan sit. Ja, so as jy hierdie gebruik gaan jou hare bietjie afval, maar as ek kyk, kan dit gebruik as jy wil. So mag jy daai gebruik vir hom. Kyk. Nou. Ons het natuurlik hulp nodig. So vra jou ma om jou pa om te help met hierdie. Okay. Die volgende ding wat ons gaan benodig is koekkleursel. Okay, so ek weet nie my gunsteling kleur hierso is natuurlik die sommer oranje. Okay. Ja. Jy kan die oranje vat. Hierso lyk het vir my soos 'n groen of 'n black. 'N swart daar. En hierso is 'n groen. Okay. Dis ek 'n sinkie kleure. Ja. Jy weet mechanics. Pink of paars. Ja, mechanics, jy weet. Volgende keer kan ons dit vir jou. Dan die laaste bestanddeel wat ons benodig is. Iodine. So hierdie kry jy normaal in sout en sulke goed, maar dit is net geconcentreer hier. Oké, okay, so, ek gaan vir julle vra om my te help met hierdie koekkleursel. So julle kan kies wat se kleur jy wil hê of julle almal wil bygooi, maak nie saak nie. Ons kan dit nou besluit. Ons sal vir geel. Right, right. Kom ons gooi gou hierso hierdie bietjie in. Nou hierdie is die peroxide. Oké. Okay. Ons vat nog so 'n bietjie. So hierdie is sterk goed, soos ek sê, so gewoonlik vra jou ma om jou te help. Ok, daar behoort genoeg te wees. Nou, die volgende ding wat ons moet doen is, ons moet hierdie sunlight liquid ingooi. So jy kan dit sommer half vir my ingooi, so 2 of 1 lekker skoor daar so in. Dan seker oopmaak. So as ek jou help. Ek voel, hy is oop nou. Dit 'n lekker skoot. Okay, baie genoeg. Okay, dan die volgende ding wat ons moet doen is ons moet kies wat se kleure. So wat het julle gesê? Ons gaan daai geel oranje tipe vibes. Yes. Alright. Ek het net 'n bietjie. Maar julle kan enige koekkleursel gebruik. Dit maak regtig nie saak nie. Ons is nog wat baie. Ja, jy kan soveel ingooi as wat jy wil. Gooi jy net een kleur in. Jy kan meer as een kleur ingooi. Wil jy nog 'n kleur ingooi? Ja. Allei. Ja, dan moet jy net so 'n bietjie mix. Maar die kleure nou mooi gaan wys, jy sien. Interessante koekkleursel daai. Ek sê ja. Alright, nou die laaste bestanddeel. Dis benodig. Is hierdie iodine. Ek nou, het die bord gebring. Die bord het ons gebring vir as alles mors, okay? So ons kan dit sommer hier so insit. Ah. Okay, nou. Jy sien kan sien die ID. Bly staan, so, ja, hy's 'n baie slow reaction. Ek sal 'n bietjie vir julle verduidelik wat gebeur. Okay. Nou. Terwyl hierdie ding nog besig is om hier te reageer, ek het julle gehoor praat oor dat julle sekere reëls nie moet doen nie. En soos hoekom is die reëls daar en as ons dit nie volg nie, gaan dit nie gebeur nie. Dit is presies dieselfde met hierdie eksperiment. As ons dit nie in die regte volgorde gedoen het nie, sou die eksperiment nie gewerk het. Nou, soos julle kan sien, hy is besig om oor te kook en dan as dit bo uitkom, daarna gebruik die olifant nou sy toothpaste. Wow. Ah, okay, so ek maak sin. Really good. Hierdie klein dingetjie kan dalk 'n groot fout maak. So jy dink om jou bed op te maak of nie op te maak in die oggende nie, is nie 'n goeie ding of nie, maar in die long run kan dit vir jou bietjie meer verduidelik. Ja, dit is wat dit nou maar aan nou dink het aan jok. Want as jy gaan jok en jy gaan ander jok en ander jok en ander jok, gaan dit net so begin raak. Dit gaan net oorloop, dit gaan net erger raak. Jy gaan in 'n hoek vasgedruk word. Wow, Caleb, kids. Ja, moenie in dit vat nie. Dis awesome. Gaan dit het nou waaroor ons gepraat het so mooi saamgevat. Dis awesome. So dit laat my dink nogals aan iets wat ons by die huis ook kan doen. So hierdie week, wanneer jy dalk voor 'n paar moeilike besluite of enigiets wat jy dalk moet doen, sonder reël wat voor jou is of voordat jy ietsie doen soos die bal in die huis gooi of op die skool se stoep hardloop, stop eers. En wanneer jy stop of klok stop het, dink bietjie voordat jy dit doen. Dink aan die nagevolge dalk van dit wat jy nou gaan doen.
of hoekom daardie reël daar is. En dan wanneer jy klaar daaraan gedink het, dan al die moontlikhede, dink of jy dit nog steeds wil doen. En wanneer jy voel jy het 'n sharp gekry, dan gaan jy, dan doen jy hom. So ons gaan 'n robot maak met 'n rooi kol wat sê stop, 'n oranje kol wat sê dink en 'n groen kol wat sê doen. Plak hom iewers op en onthou dan vorentoe. Voordat jy enige iets doen, enige reël spreek, dink aan jou robot. Hi Colab Kids, ons het so baie geleer vandag, so baie oor reëls en hoe God ons beskerm met sy reëls. Kom ons bid saam. Ag Papa God, so baie dankie vir u wonderlike liefde, Vader. So baie vir alles wat u vir ons gee en ons mee seën. Heer, dankie vir elke reël wat u daar uit daar buite vir ons het, Vader. Dankie vir ons ouers en ons onderwysers en ons ooms en tannies by die kerk wat ons lei in soveel liefde, Vader. Ek bid dat u elkeen van ons deur hierdie volgende week of deur hierdie volgende ruk sal lei en met ons sal wees. Dat u ons sal bewus maak van die liefde vir ons en die reëls wat u daar gestel het vir ons, Vader. Heer, ek bid sommer net u onvoorwaardelike seën vir elkeen van hierdie kindertjies toe. Ons bid dit in u naam alleen. Amen.